Hallo, goeienaand. Vanaand gaan ek bietjie met julle praat oor hoe jy tuiskool makliker en lekkerder vir jouself kan maak as jy jouself 'n bietjie inperk. As jy laat weet gee my gerus of jy my kan hoor. Dit lyk daarom of alles reg is, so ek gaan wegtrek en begin praat. Reg. As jy my nie ken nie, my naam is, ek net gou-gou reg gaan. Ek is Marisa Haasbroek en jy ken my dalk van my webwerf af, hoofvan.com en die afgelope 3 jaar of so skryf ek nou al baie artikels en ek het ook aanlyn kursusse spesifiek vir Afrikaanse tuiskolers. Nou waar kom my belangstelling in tuisonderwys vandaan? My twee kinders, Johannes, hy's nou 22 en Anna Maria's 20, hulle tweetjies was nooit op skool nie. Vanaand gaan ek nogal baie praat oor wat aangaan in Anna Maria se lewe. Sy was nogal die inspirasie van baie van die goed wat ek vanaand wil sê. So, kom ons trek weg. As ek terugdink aan hoe ek gevoel het toe ek begin het met tuisonderwys, dan is dit die gedagtes wat deur my kop gegaan het. Ek was vreeslik oorweldig. Ek het vir myself sulke goed gesê soos ek weet nie wat ek doen nie. Ek's nie 'n onderwyseres nie. Hoe gaan ek my kinders leer? En daar's so baie dinge wat ek moet leer. Waar begin 'n mens? So as dit die soort vrae is wat vanaand in jou kop rondmaal, dan gaan ek vir jou 'n bietjie meer duidelikheid hier oor gee en dalk 'n bietjie meer hoop en raad. Ek gaan praat oor hoe inperking om beslis minder goeders te doen jou kan help met tuiskool, maar dan gaan ek ook praat oor 'n wonderlike spesiale aanbod wat ek op die oomblik op van my kursusse het. Dankie dat jy hier is. Baie baie bly dat jy hier is en selfs al kyk jy hierna as 'n opname, is ek net so dankbaar. Jy is baie welkom om vir my duim oppies en hartjies te stuur. Dit help altyd 'n bietjie. En as jy 'n vriendin het wat jy dink daar kan baat by hierdie aanbieding, tag haar gou. Dis moet van Facebook het sê. Tag haar gou en sê vir haar, "Haai, kom luister hier." As jy vra het, ek gaan nie probeer om vrae te antwoord terwyl ek praat nie, want ek sukkel 'n bietjie met hierdie multitasking ding. Ek kan net op een ding op slag konsentreer. So stik jou vrae vir my in die kommentaarboksie in en ek sal na die aanbieding dit antwoord. En dieselfde as jy na 'n opname hiervan kyk en vra het, tik dit vir my in onderaan hierdie plasing en dan so vir die volgende week of wat sal ek terugkom en kom kyk of daar antwoorde is. So kom ons skop nou af. Hallo Gertryde, sy is hier, so ek sê gaga vir Gertryde genaamd en daar's nog 'n paar ander mense ook, reg. Kom ons skop af met hiermee. Ek het gesê van die vrae wat jy moet intik, reg. Ek het gesê Anna Maria was my inspirasie. Sy loop op die oomblik 'n aanlyn klas in animasie. Sy wil tekenprente maak. Maar dit is so 'n wonderlike kursus en die manier waarop dit aangebied is in hierdie tyd wat ons in leef is my net te fantasties. Dis amper soos 'n vakleerlingskap wat sy deurloop soos die skilders in die Renaissance tyd gedoen het. Want die kursus wat sy loop is mense wat op die oomblik in die animasiebedryf werk. Jy weet as hulle begin praat en praat hulle van die flieks waarin hulle op die oomblik werk. En dan gaan kyk sy die flieks en also dis mense wat regtig weet wat hulle doen en dan deeltyds is hulle dosente by hierdie aanlyn skool wat sy bywoon. Nou hierdie jaar Januarie, die eerste week in Januarie toe begin haar nuwe semester nou. Sy is nou vreeslik opgewonde want die ouwe wie sy klas kry is 'n Kanadees, maar hy het onder hierdie beroemde ou gewerk. Hierdie ou se naam is Chuck Norris. Nou Chuck is die man wat bekend is vir treffers soos Bugs Bunny en dan veral vir een van ons gesin se gunstelinge, Willy Coyote and the Roadrunner. Nou ek weet of jy die storie ken nie, dis 'n tekenprent. Ja, dis 'n tekenprent van daai voeltjie wat so tweep tweep maak elke keer as hy die coyote of die Amerikaanse jakkals as hy hom wen. Nou, ek vertaal roadrunner met padloper, maar ek het maar by coyote gehou dat jy weet presies waarvan ek praat. Nou Anna Maria se mentor, hierdie Kanadees by wie sy klas het. Hy's vreeslik beïnvloed deur Jones. En die een ding wat hy oor en oor vir hulle in die klas sê as hulle nou besig is om hier weet om prentjies te teken om 'n stukkie te animeer, paar sekondes, jy kan nie glo hoe lank vat dit nie. As hy praat die hele tyd van die kies beginsel. Nou kies staan vir keep it simple stupid. En hy, hierdie Kanadees sê, hierdie sê ding kom oorspronklik uit Kanada uit. Ek het dit nie geweet nie. En dit kom ook in die benadering oor hoe jy yshokkie moet aanpak. Nou julle weet yshokkie is een van die Kanada se gunsteling sportsoorte want dit is so koud daar, soms net daar wat hulle daar kan speel. Maar goed, so daai ding wat hy vir hulle gesê het en wat hy oor en oor vir Anna Maria nou die afgelope maand in die klas sê is
hou dit eenvoudig, hy dit eenvoudig. En die mens kan verstaan hoe dit van Chuck Norris afkom, want hy het 9 beroemde reels uitgedink, toe hy die padloper en die coyote se hele sage begin teken het. En hierdie reels het vir homself gegeld, maar ook vir die hele span. Jy weet, dan is 'n groot werk om so 'n prent te maak, so daar's baie ander mense wat ook help. En hierdie reels het hom eintlik vreeslik aan bande gelê. En dan sal 'n mens dink, maar wag 'n bietjie, dit gaan hom minder kreatief maak. Maar dit het nie. Maar kom ons kyk net eers wat was die 9 reels oor die padloper en die coyote. Die padloper kan nooit die coyote beseer nie. Al wat die padloper kan doen is tweep tweep sê. Daar's geen mag buite die coyote wat hom kan skade berokken nie. Dis altyd sy eie onnooselheid en lompheid of die fabrieksfoute van die Acme produkte wat hy gebruik wat hom pootjie. Die coyote kan op enige stadium ophou met wat hy doen, maar hy sal nie want hy's 'n fanatikus. Daar's nooit dialoog in hierdie storie nie, net tweep tweep wat die voeltjie sê. Die padloper moet altyd op die grond bly, want anders is hy nie meer 'n padloper nie. Alles wat in hierdie storie gebeur, gebeur net in die natuurlike omgewing van die coyote en die padloper. Dis daar in die suidwestelike deel van die VSA. Dis daar waar die grond en die klippe so rooi is en mens sien altyd so die kaktusse wat hulle met die arm staan. Dis daai tipiese landskap. Die storie speel altyd daar af. Die coyote mag net materiaal, wapens, ammunisie en plofstof, dat is altyd baie plofstof in die storie van Acme gebruik. Nou Acme is 'n Amerikaanse maatskappy, maar dis denkbeeldig. Daar bestaan nie regtig so 'n maatskappy nie, maar hopeloos. Hulle goed is vol fabrieksfoute en dit is swak gehalte en alles, maar die coyote koop net hulle goed. En dan indien moontlik, is die aantrekkingskrag van die aarde altyd die coyote se grootste vyand. Weet hy val. Dit bly altyd sy grootste probleem, gravitasie. En die coyote word altyd meer verneder as wat hy regtig beseer word deur al sy manewales. Later in sy autobiografie het Jones 'n 10de reël bygevoeg en dit is dat die gehoor moet altyd aan die kant van die coyote bly. Maar dis ongelooflik dat selfs met hierdie inperkings het hierdie strokiesprent van Jones kultusstatus bereik. Miljoene mense die wêreld oor kyk en geniet dit. Net soos ek reeds gesê het, ons gesin ingesluit. En is interessant en is amper ironies, onverwags het dit gebeur, né, dat deur hierdie beperkings op homself en sy span te lê, kon Jones uiteindelik meer kreatief wees en nie minder kreatief nie. En as jy nou vanaand aan die begin van jou tuiskooppaadjie staan, wil ek vir jou sê, leer by Jones en verminder doelbewus jou keuses. Onthou, daar is altyd nog 'n program, nog 'n kursus, nog 'n manier van doen wat jy in tuisonderrig kan gebruik. Pas op vir die sindroom van jouself stokflou agter elke nuwe blinkdink aan te hardloop. Ek wil vanaand veral praat oor my voorstel vir Afrikaans in die hoërskool as jy nie 'n formele leerplan gebruik nie. Maar my plan gaan goed werk selfs al gebruik jy 'n formele leerplan en selfs al is jou kind in die skool, dan gaan jy dit net bykomend doen. Maar kom ek vertel net eers gou-gou vir jou nog 'n storie van Chuck Jones wat uit sy autobiografie kom. Waaraan skryf hy sy sukses toe? Hy sê dit kom uit iets wat uit sy kinderdae uitkom. Sy pa was 'n baie onsuksesvolle sakeman. Ons praat hier van 1920 in Kalifornië. En elke jaar sou sy pa, Charles Jones, sal hy 'n nuwe onderneming begin. En dan die eerste ding wat hy doen is hy laat maak, hulle druk nuwe skryfbehoeftes en potlode en op dit is die naam en die logo van die maatskappy. En dan flop die maatskappy en dan bring hy hierdie pakke en pakke skryfboetes en hierdie potlode huis toe en hy sê vir Chuck en die ander kinders, gebruik hierdie goed net so gou as moontlik op, laat hy net kan vergeet van nog 'n mislukking. So die jong Chuck en sy boeties en sissies het altyd toegang gehad tot goeie gehalte papier en potlode. En in een van sy kunsklasse, later, het die professor toe verklaar dat elke student 100.000 vrot prentjies in hulle het, wat hulle net eers moet uitteken, voordat hulle by die goeies kan kom. En Chuck het toe vertel, toe nou, hy was heel verlig om dit te hoor, want danksy sy pa se mislukte besighede was hy al lank al verby die 200.000 merk met vrot tekeninge. En dit is die gesindheid wat ek wil hê, jy moet hê, as jy jou kinders tuiskool. Onthou jy verlede week as jy my aanbieding gesien het, het ek gepraat dat daar net 3 goed is wat ons eintlik
moet doen in onderwijs. In thuisonderwijs, maar eindelijk in enige onderwijs. Ons moet in die laerskool focus op die kinderse taal, op hulle wiskunde en dan op hulle algemene kennis. Vanaand wil ek dan nou net praat oor die een ding wat jy met jou kinders moet doen om hulle taalvermoe beter te maak. Ons gaan net oor een aspek te praat. Ek sê reg af voor, wil jy hoor wat is my wenk? Jy moet jou kinders elke dag laat skryf. Of as hulle baie lui is geskryf, laat hulle elke dag vir jou 'n praatjie maak oor een of ander onderwerp. Ek weet, dit klink verskriklik eenvoudig, maar dit is ontsettend effektief. Stel jou voor dat jou kinders elke week 'n opstel skryf. Goed, kom ons gee julle minstens 12 weke af vir vakansie, reg hierdie jaar, 12 weke kry julle af. Dan bly daar nog 40 weke oor. As jou kind minstens 40 opstelletjies hierdie jaar skryf, weet jy, kom ons maak het nie 30. As jou kind nie 30 van hulle hierdie jaar skryf, kan jy jou indink hoe beter gaan hy of sy wees aan die einde van 2020. Want net soos 'n kunstenaar 100.000 vrot sketse in sy lyf het, is 'n nuweling skrywer moet ook 100.000 vrot sinne wat hy net eers moet uitskryf. Ek miskien nou nie heeltemal so baie nie, dis daai getal is ook sommer net gekies. Maar daar's 'n klomp oefen wat eers moet plaasvind, want die enigste manier waarop jy regtig goed kan raak met iets, ekskuus vir daai taalfout of tikfout daar, daar staan worp, dis moet waarop wees, is as jy regtig iets oor en oor doen. Nou gaan ek weer terug gaan na iets wat Anna Maria gedoen het. Sy het in Oktober 2018 het sy aan die Inktober, dink ek, dis soos 'n uitdaging wat hulle vir kunstenaars wêreldwyd het, het sy deelgeneem. Dit beteken, 'n mens moet elke dag een skets maak met ink, so dis swart en wit, maar dit moet 'n inkskets wees, en dan moet jy dit iewers ter publiseer. Nou, toe dit nou gebeur het, het sy gesê, maar sy gaan aangaan nie meer, en sy gaan van nou af elke dag een nuwe skets op haar Instagram rekening laai. En daar het ek vir julle die sleutel gegee of die weet gesê wat is haar naam. Dis eintlik 'n speling op haar spreek. As jy Afrikaans is, kan jy sien waar kom sy aan die naam. En sy trek nou al by amper 500. Maar wat sy toe nou die dag doen is sy gaan terug en sy gaan kyk hoe lyk dit aan die begin in vergelyking nou met haar weet hier teen by nommer 400 rond. En sy was verbuisterd oor hoeveel beter haar tegniek geraak het. Net die dissipline wat sy op haarself gelê het om elke dag iets te teken, het van haar 'n baie beter kunstenaar gemaak. So, raak geïnspireer deur my kind Anna Maria en dan pas jy hierdie tegniek met skryf ook toe. Nou hoor ek jy nou al sê, maar my kind haat dit om te skryf. Die geheim is om jou kind toe te laat waaroor hy of sy ook al wil. So, as dit rekenaarspeletjies vir jou seun is dit dood reg. As sy mal is oor een of ander YouTuber se koskanaal, is dit ook in orde. Hoor nou mooi wat ek vanaand vir jou sê, die inhoud waaroor die kinders skryf maak nie saak nie. Net soos wat dit nie saak maak wat Anna Maria teken nie, solank sy elke dag teken. Maar dit gaan oor die dissipline en om daai tegniek te leer om hulle self vlot uit te druk. Nog iets wat jy kan doen as hulle dan traag is vir skryf is dink aan alternatiewe maniere waarop hulle die inligting kan oordra net om dit interessant te hou. Soos hulle kan so aanbieding in PowerPoint bou soos hierdie een wat ek nou vir jou aanbied. En sommer vir die hele familie aanbied. En as jy dit doen, is ons almal jou baie dankbaar, want dit is 'n uitstekende beeldhou aksie vir hele tuisonderwys. Dankie dat jy dit doen. Laat jou kinders gaan spoggerige aanbiedings maak vir die hele familie. Of miskien wil jou kind video's maak. Jy weet, dit is ook moontlik met selfone, is dit so maklik, of dalk wil hulle net hulle stemme opneem en 'n pot gooi. Dis die Afrikaans vir podcast. Soos 'n radio bietjie begin. Eenmal 'n week praat hulle net oor iets interessant. Maar daai aksie om heen te gaan en hulle gedagtes neer te skryf op so 'n manier dat dit ander mense dit samehangend en interessant gaan vind. Dis sulke goeie oefening. Dit is so 'n goeie oefening in denke. Benut asseblief daai geleentheid wat vir jou beskikbaar is en benut die tegnologie, maak dit maklik en interessant. En die ander ding wat ek nie wil hoor nie is, maar my kind gaan nie skryf nodig hê in sy loopbaan nie. My man is 'n ingenieur, né, en hy sê altyd wat hy die meeste skryf is Engelse opstelle in sy werk. Hy het gedink hy gaan somme doen en sulke sketse maak soos wat daar op die skerm is. Dis nie wat dit gebeur nie. Hy moet die heeltyd skryf. Dit maak nie saak in watse werk jou kind is nie. Jy nog gaan beland nie. Hy gaan homself
logies en georden op papier moet kan uitdruk. So, dis die moeite werd om die vaardigheid te oefen. Dat ek het nou vir jou baie mooi aanmoedig. So, dis dan nou vanavond my raad. Laat jou kinders in die hoërskool elke dag minstens vir 'n halfuur lang skryf. As jy dalk hulp nodig het en jy wil nou regtig slyp aan jou kinders se skryfvaardigheid, het ek net die ding vir jou. Mag ek jou gou-gou vertel van die spesiale aanbod wat ek op die oomblik by oofan.com het. Dit is tot die einde van Januarie. Kan jy my volledige skryfkursus teen 'n baie spesiale prys koop of eintlik meer en daar's meer as 'n bonus wat by is wat baie baie lekker is. En ek gaan gou vir jou vertel waaruit bestaan daai hele bundel van kursusse, die volledige skryfpakket. In die eerste plek is daar sinne wat sing. Sinne wat sing is 'n aanlyn kursus. Dit leer kinders stap vir stap skryf en dit leer hulle om enige skryfwerk met meer selfvertroue te kan aanpak. Ek hou baie van sinne wat sing omdat dit kinders wat klaar lief is vir skryf is. Dit help hulle om hulle vaardigheid onder hulle bewuslike beheer te bring. As hulle verstaan wat die tegniek is en sê hulle, "O, dis hoekom daai sinnetjie vir my so goed geklink het." So hierdie kursus help daarmee. Maar vir die ouens wat nie lief is vir skryf nie, bied hierdie kursus nou weer vreeslik baie wegspringplekke. Jy het kanse om weg te kom van die leë bladsy af en net aan die skryf te kom. In die tweede plek, ek het skoon vergeet. Net laat jy nie voel jy is nie die eerste ene nie. Wil ek gou-gou vir jou sê wat sê 'n ma wat dit gebruik het. Sy sê ek doen jou skryfkursus met my oudste kinders. Hulle is tussen 12 en 15 jaar oud. Claudia is 12, Nel is 15. Maar dis 'n jaar terug, so ek dink hulle is nou 'n bietjie ouer. Ek sal graag so voorbarig wil wees en vir jou hulle stories oor die boer en die appelboom stuur. Dis een van die stories wat ons in die kursus gebruik. Sommige net om bietjie te spog. Ek is so beïndruk met hulle ontwikkeling. Dis Ledet Nieuwoud van Pretoria wat dit gesê het. Dankie Ledet. En as jy gaan kyk na die verkoopbladsy van Sinne wat sing, het ek die kinders lees, daai al kinders van hulle lees self hulle stukkies voor, is so oulik en hulle skryf regtig baie oulik. So, dis wat gebeur as jy hierdie kursus gebruik. Nou in die tweede plek wat ingesluit is ook, is kom ons skryf 'n opstel. Nou kom ons skryf 'n opstel weer 'n keer. Stel jou voor as jou kinders met meer selfvertroue kan skryf. Hulle weet waar om te begin. Hulle kan oor enige onderwerp skryf want hulle weet hoe om feite te groepeer en hulle weet hoe om struktuur aan hulle idees te gee. Maar die ander ding wat interessant is van hierdie kom ons skryf 'n opstel is asof die kinders amper ekstra oë kry. Hulle kan sien hoe lyk ander mense se skryfwerk. Dit beteken dat hulle beter verstaan as hulle lees, maar ook dat hulle makliker kan opsom. Dit help hulle met eksamens, jy weet, as jou kinders aan die einde van die hoërskool wil eksamens skryf. So dis waarvoor wat daai kursus mee help. Maar dan is daar drie bonusse binne-in kom ons skryf 'n opstel waaroor ek graag wil praat. Die eerste een is geskryf en opgestel deur Truida Mart Blighnout. Sy is 'n tuiskomma en daai twee kinders van haar het baie goed in Cambridge gedoen. Gevaar. So sy het 'n beskrywende Cambridge opstel, behandel sy volledig. So dit die les bestaan uit 'n klankopname en dan 'n volledige werkboek en dan so 'n voorbeeldles. Dis die eerste bonus wat jy kry in kom ons skryf 'n opstel. Dan is daar nog een huis opgestel deur Shirley RW. Ek het vir haar gevra om vir my 'n les op te stel oor die wat noem hulle dit die beredeneerde opstel. Dis vir die GED eksamen. En sy het hom toe opgestel, ek het hom volledig na Afrikaans toe vertaal en ek bied dit in Afrikaans aan. Want ek glo dis beter dat 'n kind in sy moedertaal 'n vaardigheid aanleer en dan is dit soveel makliker om dit oor te dra na 'n tweede taal toe. Hierdie les bestaan uit 'n videoles, 'n volledige werkboek en 'n voorbeeldopstel. Maar waarvan ek baie hou van daai een is dat Shirley 3 bykomende oefentekste verskaf. So jou kind kan daai tegniek baie goed inoefen binne in hierdie kursus. En moenie dink maar my kind gaan nie die GED doen nie. Dis 'n beredeneerde opstel. So glo my, hierdie oefening is verskriklike goeie werk want hulle moet aan mekaar bewyse kan gee hoekom hulle spesifieke ding sê. Dit maak nie saak wat hulle eendag gaan doen nie. Dis 'n goeie vaardigheid om in elk geval in te oefen. En dan is daar nog 'n les waar ek op video 'n kind se opstel merk as 'n voorbeeld sodat jy kan sien hoe doen 'n mens dit. Jy weet dat jy riglyne kry want ek kry nogal baie daai vraag. So ek het daai bonus ook binne in hierdie kursus gesit. En
Dis wat Melanie van Staden sê. Elke keer as ek Marisa se kursus doen, is ek van vooraf vies dat in my skool daar geen onderwyser die moeite gedoen het om ons te leer hoe om opstelle te skryf nie. Nou dat ek leer hoe om dit te doen, kom ek agters glad so moeilik nie. Dankie Melanie. Haar kind is ook al bietjie ouer, is ook al 'n paar jaar terug wat sy dit gesê het. Goed, so ons het sinne wat sing, ons het kom ons skryf 'n opstel en dan daai drie bonusse, die Cambridge opstel, die GED opstel en dan hoe merk ek my kind se werk. En dan staan hier die heerlike bonuskursus wat gratis by is en dit is stories en gedigte. 5 video lesse, weer eens hope, 'n werkboek is by, so daar's hope ekstra skryfkanse en anderster soort skryf, soos byvoorbeeld skryf self jou eie gedig. So dit hang alles baie mooi met skryf saam. Maar daar's nog 'n bonus en dit is ons kinders kan ons nou nie opstelle skryf en dan kan hulle nie spel nie. So ek het my kursus spel sonder sukkel is deel van hierdie bonuspakket. Gratis vir jou, hy is ingesluit daarbey. Spel sonder sukkel is meer op jou as ma ingestel, so dit gee vir jou idees en wenke hoe om jou kinders vir hulle 'n spesifieke spelprogram te ontwikkel. 'n Individuele een wat vir hulle pas, so dit gee vir jou die belangrikste spelreëls in Afrikaans. Wat is die 600 woorde wat jy moet ken? Wat is die, ek dink daar's 22 klinkerklanke in Afrikaans en voorbeeldsinnetjies. Hoekom jy preentjies moet gebruik en hoekom jy klank moet gebruik en hoe jy dit kan opneem. So, dit is 'n baie lekker bonus as jy hierdie skryf ding waaroor ons vanaand gepraat het, as jy dit 'n bietjie wil slyp. Ek sê dit elke week en ek gaan dit vanaand weer sê. Jy het nie nodig om my kursusse te koop om suksesvol hierdie voorstel wat ek maak met jou kinders elke dag in die hoërskool skryf of hier van 11 jaar af. Jy hoef nie my kursusse te koop om dit te doen nie. Maar ons het hierdie snaakse ding in ons koppe en dit is as ons geld op iets uitgegee, dan voel ons verplig om dit te gebruik. So, deur hierdie kursus te koop, maak jy jou kans om suksesvol te wees groter, behalwe dat jy dan nou die maniere het om dit te doen. Want jy weet presies wat die belangrike dinge waarop jy moet fokus. So daar is van buite af is daar 'n struktuur aan vir jou verskaf, wat dit net vir jou makliker gaan maak om aan die gang te kom. Voel jy ook so oorweldig deur alles wat jy moet doen soos wat ek gevoel het? En wens jy ook daar was 'n makliker manier waarop jy so 'n skryfroetine kon vestig? En dan wil ek jou vra, dink jy hierdie bindelkursusse gaan dit dalk vir jou doen? En die volgende vraag wat jy dan seker het is, maar wat kos dit? Goed, ek gaan net eers vir jou sê wat dit sou gekos het as jy alles afsonderlik moes gekoop het. Sinne wat sink kos op die oomblik R799. Kom ons skryf 'n opstel is R700. Daai drie bonuslesse is omtrent R250 werd. Elkeen bonusles 2, waar een van Shirley, is afsonderlik beskikbaar as 'n kursus, maar die ander twee nie, maar dis tipies wat hulle werd is. Spel sonder sukkel is op die oomblik te koop vir R299 en dan stories en gedigte wat ook nie te koop is nie, is net 'n bonuskursus, hy is ook R299 werd. En as ons nou die som maak, dan kom ons uit by R2847. Maar tot die einde van Januarie, met ander woorde tot Vrydag toe, kan jy hierdie 7 kursusse koop vir net R1399. So, dis helfte die prys teen dubbel die waarde. Dis eintlik waarop dit neerkom, né? So dis 'n baie baie goeie winskoopie wat ek hier vir jou gee en soos ek sê, dit kan dalk net vir daai verskil maak. Onthou met my kursusse is daar altyd 'n 30 dae geld terugwaarborg. Dit is nie vir jou risiko nie. Jy het 30 dae om te sluit of die kursus aan jou verwagtinge voldoen. As dit nie so is nie, as dit jy voel dit doen dit nie, dan gee ek jou geld vir terug sonder dat ek enige vrae vra. Dit gebeur baie baie min dat mense hulle geld terugvra, maar as hulle dit doen, dan voel ek dis my eer en ek dis 'n belofte wat ek aan jou gemaak het, so ek hou graag daarbey. As jy gereed is om hierdie skryfpakket te gaan koop met die bonusse by, daar is die skakel wat jy moet gebruik. Dis by olifant.com/skryf+bonusse. As jy enige vrae het, sit dit asseblief in die kommentaarblokkie in. Maar jy gee ek net weer vir jou die opsomming van alles wat jy kry. Daar's die skakel vir jou. Ek gaan gou-gou kyk of daar dalk vrae is wat ek moet antwoord of daar mense is wat vra is. Goed, Jack Jones of Morris. Goed, ek dink van hierdie vrae gaan te lank vat as ek hulle nou en ek sien is lekker baie vrae, baie. Goed. Kom ons kyk gou-gou. Kartreida vra, hoe kan ek dit eenvoudig maar stimulerend genoeg vir my 9-jarige en 12-jarige seun?
kan ek jou 15 minuut Afrikaans spel sonder sukkel en sinne wat sing afwissel. Absoluut, jy kan absoluut dit afwissel, né? Jy kan dit afwissel, Gertruida. Dit is 'n goeie idee. Dis jou kursusse, jy's 'n tuiskoler, jy het vryheid, jy kan maak wat jy wil. Solank jy net by 'n routine hou, daai dissipline van elke dag ietsie doen, né? Hoe maak jy dit stimulerend vir jou 9-jarige en jou 12-jarige? Ek dink deur te fokus op wat elkeen in goed is, dis nogal 'n tamelike groterige verskil. Waar jy hulle albei kan betrek is by daai toespraakies wat ek altyd voorstel wat jy maak. En dit is, hulle kry 'n interessante onderwerp en elkeen moet vir 5 minute oor die onderwerp praat, moet minstens 3 redes noem, soos blou is beter as rooi. So dis regtig, blou kan nie beter wees as rooi nie, of rooi beter as blou nie, dis sommer net gekies. So hulle moet half hulle verbeelding gebruik, en hoe lawer hulle redes, hoe beter. Die kans dat al twee van hulle dit gaan geniet, daai speletjie, is 'n baie goeie ding. Groot, groot vereiste daar is, hulle moet na mekaar luister. As die een aan die praat is, moet die ander ene nie besig wees om hulle praatjie te maak nie. So almal moet half aandag gee aan die spreker wat aan die beurt is. So gee vir die ander een heeltemal 'n ander onderwerp, maar gee dit eers nadat sy geluister het na Boetie of nadat hy geluister het na Sissie. Goed, kom ons kyk gou-gou. Clarina, kan ons al op 10 jaar oud begin met sinne wat sing? Ja, jy kan met 10 jaar oud. Dis eintlik 'n baie goeie ouderdom om met sinne wat sing te begin, omdat sinne wat sing is stories wat hulle moet verbeter. So dis nie regtig dat hulle aan die begin van die kursus veral skryf hulle nie op 'n leë bladsy nie. Hulle is net eers besig om die tegnieke in te oefen met stories wat ek verskaf. So verseker kan 'n 10 jaar dit werk eintlik nogal baie goed. Maar ek dink, kom ons skryf 'n opstel, voel dit nou weer vir my, dit is omtrent so 11 jaar. As hulle so 11 jaar oud is, want nou moet hulle eie goed begin skryf. Elmandi, my 13-jarige dogter hou van skryf, maar sy wil net in Engels skryf. Weet jy, as dit haar keuse is, is dit 'n goeie ding, maar kyk of jy haar positief kan kry oor Afrikaans. En of jy dalk hierdie praatjies in Afrikaans kan doen. Laat sy in Engels skryf, dis wonderlik, sy gaan dit baie goed kan gebruik, maar laat sy dan minstens in Afrikaans praat. Weet jy hoekom wil ek nie jy met die Afrikaans afskip nie? Afrikaans is 'n venster na Europa toe. As jou kind Afrikaans kan praat, kan sy Nederlands soos niks aanleer nie. Jy weet nie wat die toekoms inhou nie. Moenie hierdie wonderlike voordeel wat sy het vir haar weggooi. Hou haar positief in oor Afrikaans. Hou daai Afrikaans sterk. Al is dit net vir daai enkele rede. Goed. Goed, nou vra Karina in jou kursus te gepas is, hoe sal jy voorstel dat ons, wat sal eers van pas wees? Goed, as jy, ek dink jy, as jy kan, veral vir 'n 10-jarige, begin met 15 minuut Afrikaans. Want daar leer ons die belangrikste woordsoorte. En woordsoorte, weet, is net dat hulle dit leer, o, wat is 'n bywoord? Wat is 'n byvoeglike naamwoord? Want nou of later as ons leer skryf, moet hulle daai woorde ken. Hulle moet weet wat dit is, sodat hulle dit kan verbeter. So ek sou begin met 'n 10-jarige met 15 minuut Afrikaans, net eers. In elk geval gaan hulle woordeskat op baie uitbrei in die proses. En dan, as dit klaar is, oorgaan na sinne wat sing toe. Maar as jy sien jou kind raak verveeld, begin sinne wat sing ook inbring. Dis die ding, dit hang baie van die spesifieke kind af. Goed, ja, nou Gertruida sê, as hy spel sonder sukkel bywerk, dan vat dit langer as 15 minute. Ek wil glo dat dit bietjie langer gaan vat. Maar jy moet spel sonder sukkel baie min. Jy weet, dit is veral op 'n jonger ouderdom. Jy voel dat jou seun van, ja goed, sy sê haar seun is 12 jaar oud. Hy is nou al 12 reg, so hy kan eintlik al bietjie langer, dis 'n kwartier per dag werk, né? So die spelling wat inkom is 'n baie baie goeie ding, want dit help ook met die skryf, maar jy kan nou begin kyk na ander skryfdinge ook. As jy nie my skryfkursus het nie, kyk na hierdie toespraakie maak of gee net vir my onderwerp en sê skryf my 3 sinne hieroor. Jy weet, ek dink jy's reg, 'n 12-jarige moet al 'n bietjie langer kan skryf. Jy weet, jy wil uiteindelik, as hulle hier teen 15 is, wil jy daai opstelle week hê, né? Goed, ek lyk my ek is deur al die vrae. Ek hoop nie ek het iemand oorgeslaan nie. As ek iemand oorgeslaan het, laat weet vir my, maar ek sal teruggaan. En verskriklik dankie dat jy die tyd gemaak het. Ek hoop dit was vir jou die moeite werd. Ek is van plan om vir die res van die jaar, as die Here wil, eenmaal 'n maand wil ek net inkom en kom vrae antwoord. Nie 'n formele aanbieding nie, maar net die vrae wat ek deur die maand gekry het, hier vir julle kom antwoord, maar ek gaan, as jy op my poslys is, gaan jy daarvan hoor en ek sal dit ook hier op die bladsy sê, want ek sien daar's 'n groot behoefte daaraan. So, dis my planne vir die nuwe jaar. Die nuwe jaar se eerste maand is al op sy rug, né?
Ek gaan ophou want anders raak dit 'n laat aand vir ons almal. Weer eens verskriklik dankie dat jy hier was en ons praat binnekort weer met mekaar. Goed gaan.